Jy kan nooit gelukkige omstandighede hê tensy jy nie gelukkige gedagtes het nie. Kyk, as daar nou een ding is waarop Satan in fokus elke liewe dag, is dit om beheer te kry oor jou gedagtes. Want onthou, dit wat jy dink gaan oor in 'n plan en 'n plan gaan oor in 'n aksie en 'n aksie het altyd 'n reaksie, positief of negatief. So van alles wat jy kan beskerm is om te dink voordat jy dink. Wanneer jy agterkom dat jou gemoedstoestand laag is, dan moet jy altyd vir jouself die vraag afvra, waaraan het ek gedink? En weet jy wat moet jy dan doen? Jy moet doelbewus die skakelaar verander, want dit wat jy dink bepaal jou gemoedstoestand. So as dit 'n negatiewe skakelaar was, gaan dit jou gemoedstoestand negatief wees. Maar as jy hom omdraai en positief dink, dan sal jou reaksies ook positief wees.